Is jy 'n vraat en 'n wynsuiper? Soms kry mense 'n onregverdige etiket wat jy nooit gevra het nie. 'n Los opmerking, 'n verkeerde indruk, 'n oordeel wat glad nie die volle prentjie vertel nie. Skielik is jy die een wat te veel eet, of die een wat nie kan wag nie, of die een wat nooit reg optree nie, of watter ander onregverdige oordeel ook al. Weet jy wie ook so onregverdig behandel is? Jesus self. In Matteus 11 vers 19 vertel hy, die seun van die mens, dis nou hy self, het gekom en geëet en gedrink en hulle sê, kyk daar, 'n vraat en 'n wynsuiper, 'n vriend van tollenaars en sondaars. Maar God tree met wysheid op en sy werke bewys dit. So Jesus is destyds al valslik geoordeel, omdat hy saam met die uitgestote mense van die samelewing verkeer het, saam met hulle aan tafel gesit het. Die seun van God wat so volmaak is in liefde en waarheid, is verkeerd verstaan en onregverdig geëtiketeer. Nou, hy was nie verkeerd nie, want het is interessant dat mense se oordeele oor jou dikwels meer sê van hulle eie harte as van die persoon wat beoordeel word. Hoor hier, as Jesus onregverdig behandel en beoordeel kan word en steeds sy sending kon voltooi met liefde en integriteit, dan kan ons dit ook doen. Sielkundige navorsing bevestig dat mense wat hulle self met vriendelikheid behandel wanneer hulle onregverdig beoordeel of gekritiseer word, hulle het groter veerkragtigheid. Hulle het baie meer emosionele stabiliteit. So selfvriendelikheid, in plaas van om jouself te veroordeel, is nie swakheid nie. Is een van die kragtigste maniere om 'n onregverdige etiket te oorleef sonder dat dit jou identiteit vorm. Vandag as iemand jou verkeerd verstaan of onregverdig geetikeer maak of jou onregverdig beoordeel, onthou, jy's in goeie geselskap. Jesus het dieselfde pad geloop. So moenie toelaat dat ander mense se verkeerde oordeel jou waarde bepaal nie. Staan op, stap aan, met genade, met geduld, en laat jou lewe self die teendeel bewys. Jesus is met jou. Leef geïnspireerd.